Die pad tot op hierdie punt was vir my baie interessant geweest. Voor ek in Ruim het ek musiek uitgesit, het niks gedoen nie. Ek het die gevoel gaan regtig iewers kom nie. En toe gaan perform ek en dit is die eerste keer dat ek soos volle songs optree wat myne was, wat ek geskryf het. Ek voel dat soveel groei gebeur tussen toe ek daar was en waar ek nou is. En ek dink die grootste groei was ook was in terme van confidence. Ek is baie krities vir myself. Ek maak musiek vir 16-jarige ek. Ek probeer maak wat ek nodig gehad het op daai ouderdom was. Dit voel asof ek saam met 'n ou vriend is. En dit vat die nerves weg, wat vir my 'n goeie ding is, want dit help my om te fokus op die musiek, want dis hoekom ek hier is. Jy weet, ek kan gaan sê, oh, ek het met Peach gewerk, maar dit gaan oor die songs. Ek is in die studio op die oomblik saam met Sample en hy het Ruk en Rym gewen. So dis 2 songs in plaas van 1, which means normally more work, maar dis nie werk as dit stimulating is when someone arrives with a sack vol kuns, and it's never really work. Vir my altyd in die begin van so 'n proses leer mens mekaar ken and you feel one another out, en ek dink ons het goed geklik en daar's 'n mutual respect en ek is baie excited oor die songs. Ek dink is exciting vir Afrikaans en net vir musiek, you know, coming out of South Africa, en ek dink die future van Afrikaanse musiek is in goeie hande.